Hi, ek is Pieter Burger. Ek is 'n teenhandelbestuurder by Krygkor en ek is met Idel getroud amper vir 30 jaar al. Ek is Idel, ek is 'n konsultant by Raadgewende Ingenieurs en ons het 3 kinders. In ons huis is die aansit van ligte en die aanvergeet van ligte en ligte wat onnodig brand 'n groot issue. En alhoewel dit nou iets kleins is, is dit 'n baie groot bron van konflik in ons huis en uit die aard van die saak spreek dit van baie meer diep liggende goeders. Ja, die ironie is ons voel eintlik albei dieselfde daaroor. Ons is albei ingestel op kostes en ons wil graag krag spaar. Ons het albei so 'n bietjie van 'n groen streep weg, maar tog veroorsaak dit konflik. En so is dit dan ook dat ek een middag na werk by die huis aankom en daar's niemand by die huis nie. En ligte brand en veral ons badkamerlig. Onmiddellik dink ek, maar Idel het nou al die heel dag die lig aangelos. Nou sit ek by die huis en wag dat Idel huis toe moet kom en natuurlik sit ek daar en ek wen myself op en ek die hele ding bou op oor wat ek nou als vir haar gaan sê en hoe ek nou die ding gaan hanteer. En toe sy by die voordeur instap, toe trek ek los met: ek sien jy het alweer die lig aan vergeet. As daar een ding is waarmee ek nie goed is nie, is dit om kritiek te kry en veral 'n beskuldiging wat vals is. So ek het ontplof. En baie gou was die fight nie eers net meer oor die ligte nie, maar sommer oor 'n klomp ander goed ook. Tot my skaamte moet ek nou erken dat wat eintlik 'n ander rede was oor hoekom die ligte gebrand het. Daar was daai dag beurtkrag gewees. En soos die geluk het wou hê, was ons bediende op baie stadium besig in ons badkamer toe die krag afgegaan het. En sy het dit natuurlik nie die skakelaar weer afgesit nie en sy is huis toe en die krag het eers aan haar weer aangekom. Ja, so wat het nou eintlik hier gebeur, want dit gaan tog nie regtig nou oor ligte wat aan en af is nie. En eintlik is dit nou 'n magstryd tussen twee baie hardkoppige mense wat albei baie graag reg wil wees. In die hele proses is ons natuurlik besig om af te breek en nie op te bou nie en nie uit te kom by die doel of God se doel vir die huwelik en vir ons huwelik spesifiek nie. Ek dink konflik is 'n gegewe in enige huwelik en die geheim is die hantering van konflik. En die besluit wat ek geneem het is om nie meer 'n issue te maak oor ligte wat aan is nie. Ja, die ironie is, omdat hy ook nie meer met my raas nie, probeer ek harder om te onthou om die ligte af te sit. Die eerste ding waarmee ons julle wil challenge is om, wanneer daar konflik is, nie aannames te maak wanneer jy met jou maat kommunikeer nie. En die tweede ding is dat 'n mens moet besluit om die siklus te breek. As jy gaan reageer op dit wat die ander persoon sê, dan gaan die siklus net aangaan. Miskien 'n addisionele uitdaging is om in hierdie week wat voorlê, een van julle probleme miskien te identifiseer. Met ander woorde, gaan piek 'n fight en gaan sit by mekaar en gaan praat daaroor sonder om hierdie aannames te maak en sonder om aanvallend te wees. Be incredible together. Ek moet net sê hoe intiem julle die soen wil hê.